Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy sit by die tafel. Welkom. Skuif jou stoel tog nader. Laat die gejaag van die dag vir 'n oomblik stil word. Die tafel is gedek. Die gasheer wag. Ons dink dikwels dat mense eers regtig saam kan wees wanneer hulle dieselfde lyk, dieselfde dink, dieselfde dinge glo. Maar wanneer Johannes die einde van die verhaal sien, sien hy iets heeltemal anders. Hy sien nie 'n groot menigte wat almal dieselfde geword het nie. Hy sien mense uit elke nasie, stam, volk en taal. Hulle verskille het nie verdwyn nie. Hulle het nie opgehou om mure te wees nie. Dis dalk een van die grootste verrassings van God se koninkryk. God red ons nie uit ons menslikheid uit nie. Hy maak ons menslikheid nuut. Vandag sit ons aan 'n tafel waar niemand hoef te verdwyn om aan die ander te behoort nie. Dit sal waarskynlik nie langer as 3 minute neem om die geskrewe teks te lees nie. Soos aan elke tafel proe ons saam aan die gereg en dalk ontdek jy dan ook daarin die skat. Die gasheer sit reeds en wag. Proe die brood. Tot môre. Mooi bly.